Episode 16, die herinnering van vuur. Party herinneringe brand nie meer nie, maar hulle gloei nog, soos kole wat wag vir asem. Nie om weer seer te maak nie, maar om te wys waar jy al deur is. Ek het lank probeer vergeet, die gesigte, die woorde, die plekke. Maar eendag het ek verstaan, God het nie gevra dat ek moet vergeet nie. Hy wou hê ek moes onthou sonder pyn. Dis die verskil tussen wond en litteken. 'n Wond sê, ek's nog besig om te bloei. 'n Litteken sê, ek het klaar genees, maar ek sal jou steeds wys waar dit was. Ek het daardie kole begin sien as monumente, nie van trauma nie, maar van oorlewing. Elke keer as ek daaraan raak, sê my hart, kyk wat hy gedoen het. Ek het jou in die smeltkroes van ellende gelouter. Dis hoe ek weet, vuur was nooit straf nie, dit was suiwering. 'n Hemelse laboratorium waar goud en geloof saamgesmelt het tot iets wat nie meer kan breek nie. So nou, as herinneringe opkom, raak hulle aan my met sagtheid. Nie om dit terug te roep nie, net om te sê, dankie dat jy my gevorm het. Want selfs kole dra lig. Dis vreemd, hoe selfs die as sy eie lig onthou. Watter herinnering gloei nog in jou, nie om seer te maak nie, maar om te wys jy het oorleef.